toe, the million dollar question op almal se lippe. Hoekom het Jowina digitale bemarking begin? Omrede sy moedeloos was. Sy was keelvol en gatvol. Ek is deur twee lekker groot dips in my lewe, finansiële dips, en dit breek 'n mens nogal. Nou ek het besluit ek gaan nie weer hier deur gaan as ek dit kan keer nie. Digitale bemarking is 'n veilige inkomste. Dis 'n inkomste sonder risiko. Jy kan vandag 'n besigheid gaan oopmaak wat voer verkoop. Jy gaan uitgawes hê, jy gaan werkers hê, jy gaan masjiene hê wat breek, jy moet stoorhuur betaal. Digitale bemarking is iets anders, dis risikovry. Dit is 'n veilige inkomste. Dis hoekom ek dit gekies het. Ja, ek moes kies om uit my comfort zone uit te kom, maar 'n veilige inkomste is way beter vir my as 'n onveilige inkomste wat ek eers weet of ek maandeinde die target gaan haal nie. As jy moeg is om my target nie te kan behaal nie of net te behaal, jouself oor 'n mik te werk, is digitale bemarking perfek vir jou. Skryf net vir my onder digitaal. Laat ek jou wys hoe jy kan geld maak risikovry op die internet.